So julle kan julle Bybels daar oopmaak. Maar voordat ons lees, kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om te kan feesvier vandag. Kan feesvier, want ons is in U hande. Ons kan feesvier, want U het vir ons lewe kom gee. U het vir ons 'n plekkie kom gee waar ons kan hoort, waar ons kan veilig wees, waar ons kan thuis kom. Dankie vir die voorreg wat ons het om U naam te kan loof en prys vandag. En Here, waar ons nou uit U woord gaan lees, help ons om toe te laat dat dit ons lewe kom verander, Here. Dankie dat ons in U diens mag staan, Here. Dankie vir U liefde en U genade. Amen. Kom ons lees Romeine 12 van vers 1. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net soos ons al is ons baie in Christus een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Ons almal wil graag iewers behoort. Ek dink dit is 'n vraag wat ons almal afvra iewers in ons lewe. Hoekom is ek soos, veral as soos mens groot word ook, hoekom is ek soos ek is? Hoekom lyk ek soos ek lyk? Hoekom is my persoonlikheid soos dit is? En dan wonder ons beteken, maar hoekom kon ons nie maar net meer soos hierdie persoon gewees het? Of hoekom kon ons nie maar net meer soos daai persoon gewees het nie? Dit lyk so goed en almal hou van daardie persoon, almal is so gemaklik. Ons het altyd, ons meet ons altyd aan ander mense, so maklik. En dan vra ons die Here, maar hoekom is ek soos ek is? En ek dink die maklike antwoord is, want God het ons so gemaak. Ek is deel van iets groters en ek pas iewers in, presies daar waar ek moet wees. En ons lees dit in die Bybel, vooral daar, Psalm 139, die Here het jou baie, baie spesifiek gemaak, het jou aan mekaar geweef, nog voordat jy gebore is, in jou moederskoot. Hy het geweet wie jy is, en hy het jou baie, baie spesifiek gemaak, want hy het gedink, dis mooi en goed, en jy is precies soos wat jy is, omdat jy so moet wees. En net ek kan inpas waar ek moet inpas. Net ek is soos ek is. Daar's niemand op hierdie aarde wat is soos ek is nie. Ons dink ons moet soos ander mense wees, maar God sê nee. Jy pas in soos jy is. Jy hoef nie iemand anders te wees nie. Jy is perfek, net soos jy is. En dan 'n verdere vraag. As ons dan perfek is soos wat ons is, soos die Here ons gemaak het, wat maak my as kind van die Here anders as ander mense, as mense wat nie glo nie? As ons almal dan gemaak is soos ons wat ons is, wat maak my anders? Wat maak my as kind van die Here besonder? Wat staan, hoe maak ons 'n verskil? Hoe gebruik God my in my plekkie soos ek is? As God vir ons kom sê ons moenie soos die wêreld wees nie, ons moet anders wees, ons het 'n ander soort rol om te speel, hoe lyk daardie rol? Moet ek dan verander wie ek is? Moet ek my persoonlikheid verander? Moet ek
wat moet verander, hoe moet ek lyk? En ek dink hierdie gedeelte sê vir ons baie mooi wat God bedoel. En God sê, laat ons denke vernuwe. So dit beteken nie, ons moet ons persoonlikheid verander nie, dit beteken nie, ons moet verander wie ons is nie, dit beteken nie, ons moet 'n klomp goed nou ewe skielik doen wat geforseer is, en ek moet hierdie reels nakom, en ek moet dit en dit en dit doen, om in te pas by die geloofsgemeenskap nie. Dit gaan meer oor een nieuwe mindset, waar God jou van binnen af kom vernuwe na buiten toe. Dit gaan daar oor dat ons moet anders kyk na die wereld, want as ons God ontdek, dan kyk ons deur sy oë na die wereld, en dan tree ons anders op, automatisch. Dit is iets wat binnen ons hart gebeur, en dit borrel uit na buitenkant. Dit is nie, ek moet nou ewe skielik 'n klomp reels nakom, en ek moet my kop breek oor 'n klomp goed, want nou moet ek dit en dit en dit doen nie. Dit is jou hart wat verander, en omdat jou hart verander, wil ek anders leef, wil ek 'n verskil maak, wil ek anders kyk na die wêreld. Dit soek God kom en ek verander ons hart en spruit uit na buite. Die manier hoe ek leef verander, die rede waarom ek dinge doen verander. Het gaan nie nou meer net oor my nie, dit gaan nie nou meer oor, wat kan ek uit die situasie uitkry, om bo te kom, of iewers te kom in die wêreld, of iets te beteken nie, want ek beteken klaar iets, ek is klaar goed genoeg, ek is klaar vervolmaak deur Jesus, ek is klaar gered, ek is klaar bevry van my sondes, ek is vry, volmaakte mens, deur Jesus Christus, en ons kan leef, vanuit daardie plek, vanuit daardie thuiskoms by God. Ons hoef nie meer te beklei en te stry en om iewers te kom in die lewe nie, want ek is klaar by die Here gekom. Ek is klaar thuis. Ek is klaar genoeg. En daarom kan ek anders kyk na die wêreld. Daarom kan ek 'n verskil maak. Daarom kan ek anders leef. Want het gaan nie meer oor my nie. Nie omdat ek minder van myself dink nie, maar omdat ek genoeg is. Omdat ek bevry is, omdat ek net kan leef, sonder om myself hoef te bewys, want Jesus het my reeds goed genoeg gemaak. Ons word deel van 'n geloofsgemeenskap, waar mense gereageer het, ons is een klomp mense, wat gereageer het op Godse genade. Godse genade wat vir my kom sê het, maar my kind, ek is lief vir jou, jy is goed genoeg, ek het vir jou gesterf vir jou tekortkominge, ek het vir jou gesterf vir jou sondes, jy kan net thuis kom by my. En ons kan leef vanuit daardie thuis kom. Ons kan leef, want ons is by die Here. Ons kan voluit leef, ons kan die lewe ten volle geniet, want ons is veilig by die Here. En dan, wanneer ons thuis gekom het, dan beliggaam ons God, hierdie thuiskoms, Godse gasvryheid na die wêreld. Ons wys vir mense, maar hier is iets anders. Hier is 'n plek waar jy kan veilig voel. Hier is 'n plek waar jy net jouself kan wees. Hier is 'n plek waar jy jouself kan ontwikkel, jou talente en gawes kan uitleef, net soos jy is. Hier is 'n plek waar jy veilig kan voel. En omdat ons nie onsself hoef te beskerm nie, want God beskerm ons, kan ons mense na ons thuis bring, kan ons mense innooi, kan ons mense toelaat om ook deel te wees van hierdie thuiskoms, van hierdie geskenk wat die Here vir ons kom gee het. Hierdie gemeenskap waarin ons lewe, is 'n gemeenskap waar ons leef, en 'n gemeenskap waar ons nie toelaat dat hierdie sonnige wêreld, hierdie wêreld wat so stikkend is, ons onderkry nie. Want ons weet, ons kan steeds 'n verskil maak, ons kan steeds liefde leef, ten spyte van die stikkende wêreld daar buite. Ons kan 'n verskil maak, want God maak dit vir ons moontlik. Op geen ander manier kan ons dit doen nie, maar God kom sê, dit is moontlik. Hierdie gemeenskap bestaan ook uit 'n klomp brose mense, mense wat foute maak, ons almal maak foute, niemand van ons kan nie sit, ons het nou thuis gekom by die Here, ons het die genade van die Here ontvang, ons leef vanuit sy liefde,
maar ons maak steeds foute. Maar is mense wat ons beste probeer. En die wonderlike van alles is, God gebruik ons brose mense. God gebruik ons mense wat steeds foute maak, om hierdie wereld anders te maak. Om vir hierdie wereld te wys, maar ten spyte van ons foute, is ons steeds hoop. Ten spyte van, van ons foute mag ons nog steeds thuis kom. Ten spyte van ons foute mag ons nog steeds veilig voel by die Here. Die Here gaan ons nie weggooi oor ons foute nie. En ons het nie alles nie. Ons het nie al die gawes en talente gekry nie. Ons allemaal het net een stukkie van die puzzel gekry. Ons allemaal is daar gemaakt, ons is specifiek gemaakt om mekaar aan te vul, om ons gawes en talente met mekaar te deel, om saam te bid, saam te staan, saam een verskil te maak, want dit is hoe ons gemaakt is. Puzzel is nie gemaakt, een puzzelstukkie is nie gemaakt om op sy eie te wees nie. Maar sit hom nou in een groot puzzel, dan het hy baie belangrike rol. So jy is een stukkie puzzel, maar jy is een belangrike stukkie puzzel. Jy kan een verskil maak, en mens, ons as gemeente, God wil jou gebruik. Ons as gemeente het jou nodig. God kom en hy verander ons hele wese. En jy word deel van Godse se lichaam. En hoe meer mens ontdek van God, hoe meer mens tyd spandeer in hierdie huis wat ons gekry het, hierdie plek van genade waar ons is, hoe meer wil ons soos Jesus word, hoe meer wil ons leef in dit wat vir God aanneemlik is, dit wat vir God belangrik is. Want ons besef, hoekom dit belangrik is. Ons doen nie net goed reg, volgens die wet van God, omdat ons voel ons kan gestraf word, of omdat ons voel ons moet nie. Ons doen dit omdat ons besef, maar die Here weet die beste. Die Here wil vir ons een goeie toekomst gee. Die Here wil vir ons hê ons moet voluit lewe. Die Here wil hê ons moet feestvier en gelukkig wees. Maar vir dit om te gebeur, om vir dit om ten volle te gebeur, moet ons luister na hom, moet ons gehoor gee aan hom, moet ons sy wil volg. Want alles is gegrond op genade. En dit hou ons nederig, want ons moet onthou, dit wat ons gekry het, hierdie thuiskoms, hierdie plek waar ons kan veilig voel, is nie as gevolg van ons nie. Het is as gevolg van die Here wat gesê het, maar my genade vir jou is genoeg. So ons as gemeenskap, as gelowiges, as kerk, kan anders leef, nie uit dwang of vrees nie, maar omdat God ons van binnen af kom transformeer het. En God wil ons genade, ons gawes en talente gebruik ten goede. Want jy kan jou gawes en talente, en dit waarin jy goed is, vir slegte goed ook gebruik. Ons het allemaal een keuse. Ons het een keuse met dit wat ek met my leven doen. Gaan ek het gebruik om iets goeds in hierdie leven te doen, of gaan ek het gebruik om iets slegs te doen, om mense rondom my af te bring. Want ek kan my gawes en talente vir dit gebruik. Maar die Here sê, ek wil dit soveel meer gebruik. Ons verhouding met God het 'n wesenlike effek op die manier hoe ons omgaan met mekaar, hoe ons omgaan met die wereld. Die Here kom en hy sê, maar hy kom transformeer ons van binnen af. Hy kom gee vir ons hierdie geskenk, hy kom sê, jy is genoeg. Jy kan thuis kom by my, en vanuit dit kan ons uitgaan naar die wereld, en ons kan een verskil maak. Ons wil allemaal hê, ons wereld moet verander, ons wil allemaal hê, die wereld moet transformeer en beter word. Maar die enigste manier hoe dit gaan beter raak, is het begin by my en jou. Ons kan nie verwag dat die wereld moet transformeer en anders wees, as ons net dieselfde goed oor en oor doen nie. Dat is al een bekende sê ding wat sê, be the change you want to see in the world. As jy nie anders gaan leef nie, gaan die wereld rondom jou ook nie anders word nie. Maar as jy toelaat dat die Here jou kom verander, dan gaan die wereld rondom jou verander, want dit gaan aansteeklik wees, en die Here gaan dit gebruik om 'n verskil te maak daar waar jy is. Deur jou
bring God hoop vir mense in hulle lewe. Die tema vandag is verander, verander. So ons moet verander vir ander mense, sodat hulle ook kan verander, sodat hulle ook hierdie geskenk wat die Here vir ons kom gee het, kan leef. As ons daarvan vers 6 af lees, dan gaan het oor ons genadegawes. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As ons die gawe van profesie is, laat ons het gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As het is om te dien, laat ons dien. As het is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As het is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Dat die manier hoe ons dinge doen, maak een geweldige verskil oor die, op, in die verskil wat ons doen, wat ons maak. Het is nie wat ons doen altyd nie, maar het is baie keer hoe ons het doen en met die hart wat ons het doen. Jou waarde is wat volgens jy leef, kom van die Here af. Het is een geskenk van die Here. Hy het vir ons die riglyne gegee om volgens te lewe. En hoe meer tyd saam met jy saam met God spandeer, hoe meer kom jy achter, maar ek wil nie eintlik anders lewe nie, want hierdie is wat het beteken om voluit te lewe. Hierdie is wat het beteken om saam met die Here te lewe. En ons besef, dit is eintlik die enigste ware manier van lewe in ons wêreld. Ons lewe heilige lewe. Dit is heilig, want God is heilig. Ons leef anders as die wêreld. Ons hanteer mense met liefde. Nie omdat ons hoog heilig is, of omdat ons dink ons is beter nie. As ons die oomblik is ons dink ons is beter as ander mense, dan bes ons die punt helemaal. Dan verstaan ons nie wat God se liefde is nie. Maar nederig saam met die Here, omdat Christus vir ons sy genadige liefde vir ons gegee het, en ons sal dit ontdek. En ons kan nie anders naar die liefde, naar die genade uit te leef nie. Jy is dalk iemand anders se enigste Bybel wat hulle lees. So mag jy dit ernstig opneem. Mag jy toelaat dat die Here jou gawes en talente gebruik om tot eer van God een verskil te maak in hierdie wêreld. Mag ons as Brek en Dal, waar ons nou feest vier vandag, regtig ons genade gawes gebruik en een verskil maak in hierdie gemeenskap wat die Here ons geplaas het al vir 40 jaar. En mag het al hoe meer word, mag ons al hoe meer soos Christus word en mag ons al hoe meer een verskil maak. Want as ons gawes net wegsteek, dan help het jy dit in die eerste plek nie, want dan gebruik jy dit nie. So mag jy regtig opstaan en sê, Here, hier is ek, gebruik my. Daar waar ek is, mag ek eer aan die Here bring met alles wat ek doen. Kom ons bid saam. Here, ons loof en ons prys U, want U is groot en U is almagtig en U het vir ons die voorreg gegee om saam met U hierdie lewe te mag aanpak. Here, U het ons lewe kom verander en U het vir ons kom wys, daar is soveel meer in die lewe. En U wil ons gebruik, U wil ons gebruik om 'n verskil te maak, om U liefde uit te leef in hierdie wêreld. Om hierdie wêreld te wys, hier is 'n ander manier van leef. Hier is 'n ander manier hoe ons mekaar kan hanteer, saam met U. Kan ons mekaar raak sien, kan ons mekaar lief hê, kan ons mekaar ondersteun in moeilike tye. Dankie Here, dat ons 'n familie in Christus mag wees. Dankie dat ons U familie mag wees. En dankie dat ons kan thuis kom by U. Dat ons kan veilig wees by U. En dat maak jy saak wat gebeur in ons lewe, maak jy saak wat se dinge daar gebeur in ons lewe, wat miskien sleg is, wat ons nie verantwoorde het nie. Mag ons weet, ons is okay, want ons is veilig in U hande. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Mm-hmm.